Hallo daar. Ons is vandaag weer saam en ons gaan vandaag weer een bietjie gesels uit Godse woord uit. En kom ons raak net weer stil om te hoor wat God vandaag voor ons wil sê. En vandaag wil ik met jou praat oor orde vanuit die wanorde uit. Want ons voel alsof alles uit orde uit is in hierdie tyd. En ons het so'n bietjie nodig dat in die wanorde daar weer voor ons bietjie orde uitkom. Maar dit laat my dink aan hoe ons as mense saamgestel is en die slim mense sal vir jou sê dat ons allemaal het reëls en ons het grense nodig waaruit ons moet leef, want binnen in hierdie soort van lewe, grense en reëls en riglyne selfs, het ons nodig om dit vir ons daar te sit sodat ons 'n veilige hawe het van waaruit ons kan lewe en dan ook sodat ons gefokus kan wees om vorentoe te kan beweeg. Dit skep hierdie meganisme van veiligheid, maar ook meganisme om te kan funksioneer in een plek, in een wêreld waar daar baie keer wanorde is. Maar dit laat my ook dink in my hobby wat ek het, en dit is surf, dat baie keer wanneer 'n mens gaan surf, en jy kom by die see, en jy sien dat die see sy brandie is nie so lekker is, het lyk soos 'n wasmachine, en jy is teleurgesteld, maar net as jy 'n rukkie wag en die wind draai, en as gevolg van die wind wat draai, daar hierdie perfekte brande na vore kom. So baie keer in 'n wasmachine van wanorde in jou lewe, kom daar 'n verandering, en die verandering veroorsaak dat daar hierdie perfekte brande in jou lewe kom. En hy laat my ook dink aan, as jy mens dink aan die politiek, dan hoor mense, en baie mense is geneig om deesdae na die staatsredes te gaan kyk in die begin van die jaar, want dit het heeltemal, sit die hele kultuur daarvan het verander, soos wat die jare aangegaan het, en ons sien ook hoe baie keer daar wanorde in die parlement kom, en dan hoor mense die spreker skree en sê, orde, orde, sodat daar weer uit die chaos van wanorde van die mense wat praat en dinge doen, weer orde kom. En dan, wat die mens nie weet nie, gaan sit hierdie mense met 'n komitee en dan beplan hulle weer vanuit hierdie wanorde van chaos weer orde te skep met 'n nuwe reël wat hierdie wanorde gemaak het, weer 'n orde te kan bring in die parlement. Maar so is dit ook in ons lewens, dat baie keer wanneer daar wanorde is, orde geskep moet word. Maar reg in die begin van die Bybel wys hierdie storie vir ons dat die wêreld in 'n chaotiese toestand was. Was in wanorde. En die Bybel sê vir ons in Genesis 1 vers 2, en die aarde was woes en het was leeg. So God het gesien hoe die aarde woes en leeg was. Maar soos wat die verskeppingsverhaal aangaan, leer dit vir ons dat God uit die wanorde, vanuit die woes en leeg, iets mooi geskep het, iets in orde gebring het. Maar soos wat die story vir ons leer en ons die, verstaan het, het die eerste mense gekom. En hulle het vanuit die pragtige orde, uit die pragtige struktuur wat God geskep het, weer wanorde ingebring het met sonde. Deurdat hulle ongehoorsaam was aan God. Maar dis nie waar dit eindig nie, alhoewel die wêreld nog vir ons nog steeds in wanhoop lyk, het God gekom en deur Jesus Christus weer vir ons orde gebring. Deur hierdie wanhoopige plek waarin ons onsself bevind, deur die wat die eerste mens veroorsaak het, het gekom deurdat het die tweede mens, die tweede Adam, Jesus Christus, weer orde geskep het en gebring het vir ons lewens. So dat wanneer daar weer in ons lewens van orde is, want
Jy moet een ding onthou. Daar sal altyd wanorde wees. Dit is ook siklusse wat in ons lewens moet kom, sodat daar weer orde kan kom. Baie keer, wanneer hierdie deemekaarigheid in ons lewens kom, kom as gevolg van dinge wat ek en jy in ons lewens net nie wil laat gaan nie. Dit is goed wat ons van balans afbring. Dit is soos iemand wat op reis gaan en hy hierdie klomp bagasie het wat hy saam met hom dra. En hy wil net nie laat gaan nie, maar hierdie klomp bagasie veroorsaak dat hy van balans af is gedierig deur. En ons moet leer om hierdie goed te laat gaan sodat ons weer in balans kan kom. Vriende, ek en jy kom elke dag in situasies, in toestande, waar ons uit orde uit kan kom, waar ons uit die ritme van die lewe geruk word, uit die ritme uit wat ons vir onsself geskep het, uit die ritme uit wat God vir ons gegee het, het ons nodig om weer in die orde van God in te kom, het ons weer nodig om tot stilstand te kom en net te reflekteer rondom dit wat in my lewe gebeur en daarom het ons wanorde nodig sodat daar weer 'n nuwe orde in ons lewens kan uitkom. Soos die parlement, as daar nie wanorde plaasvind nie, kan hulle nie hierdie nuwe reël inbring om orde weer te laat gebeur in hulle samensittings. Daarom moet ons ook, wanneer daar wanorde in ons lewens is, weer tot stilstand kom en weer net kan reflekteer en kan hoor sodat daar 'n nuwe orde vanuit God in ons binneste kan kom, sodat daar weer orde in ons lewens kan kom, sodat God se reëls, God se grense, God se beskerming kan plaasvind in ons lewens. As ons nie dit God se grense en reëls en regulasies kan sien in ons lewens nie. As dit nie 'n realiteit is in ons lewens nie, kan ek en jy nie 'n veilige hawe hê van waaruit ons kan lewe nie. Kan ons nie 'n toekoms hê van vorentoe beweeg as ons nie in dit beweeg wat God daar vir ons gesit het nie. So my uitnodiging aan jou vandag is, miskien voel jy dat jy uit orde uit is. Raak stil dat God se orde, God se manier weer in jou lewe realiteit word. Raak weer ingeskakel by Jesus Christus wat orde in 'n wanorde skep, sodat jy weer veilig kan voel en vorentoe kan beweeg in hierdie lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in 'n chaotiese toestand, in 'n wêreld wat vir ons buite orde lyk, in U orde kry. Waar daar wanorde is, orde is, sodat ons 'n veilige hawe het, 'n veilige lewe kan voortgaan in hierdie lewe, want God in Jesus Christus is met ons. En nou sê vir baie dankie. Amen.